Ek wou daar onder staan, maar toe sit daar 'n paar ouens bo, dan gaan hulle my nie sien nie, ek is nie so lank nie. Wat is die een ding in die lewe wat elke mens moet doen? Ek weet die eerste gedagte wat opkom is nou eet, maar nee, eet is ook optioneel. Almal moet doodgaan. Almal. Ons lees in die Bybel die ouens wat dit vrygespring is. Maar die rest van ons moet doodgaan. En wanneer jy doodgegaan het, gaan jy 'n ewigheid spandeer by een van twee plekke. Hemel of hel. As jy tussenin nie. So 'n ewigheid wat ons eintlik nie regtig kan verstaan nie versus 'n lewenswyse van omtrent 80 jaar as jy gelukkig is 100. Maklike som hè. Een is nogal heel wat belangriker as die ander een. Die skerry ding van ons tyd waarin ons leef en van ons patroon waarmee ons leef is dat 99,9% van ons tyd en ons aandag en ons energie en ons geld en ons besittings en ons menswees en ons alles gaan vir die 80-jarige leeftyd, vir die tydelike. En die 0,1% van ons dag wat oorbly en van ons staf en van ons geld en ons gaan goed, is vir die ewigheid hierna, wat ons aan spandeer. Wat is die goed wat jou ma jou van kleins af geleer het? Jy moet geleerdheid kry, dis hoekom jy hier is op hierdie universiteit, nê? Jy moet jou brein ontwikkel, jy moet jou somme doen. En die tweede een is, jy moet 'n gesonde liggaam hê. Anders jy moet gym toe gaan, jy moet lyk soos hierdie tannies wat hulle vir jou wys in die tydskrifte, en jy moet... Stee goed. Kijk gauw, ken jy jou? Sy brein is in 'n bottel ergens in 'n museum. En hy het hom nogal gebruik, nê? Ken jy Rio, in die vleur van sy lewe, 'n paar jaar terug, 7, en nou, kan hy nie self eet nie. Maar ons word geleer, om die meeste tyd en aandag aan jou brein en jou lichaam te gee. Scary. Ons balans is glad nie, lekker nie. En dis waar oor Pinkstertyd gaan, is om weer 'n slag voorraad op te neem, om weer 'n slag te gaan kyk waarmee is ek besig, om weer 'n slag te gaan sê, maar wat 'n rol speel God regtig in my lewe, en dan by name die Heilige Gees. Want die Heilige Gees, een van sy baie werk, en ons sal daarby uitkom later in die week nog, is om aan my hierdie besef te gee, dit gaan nie oor nou nie, dan oor die volgende 80 jaar nie. Alles in hierdie lewe, gaan oor die lewe hierna. Mag op jou Bybel by Matteus 16, as jy sou wou saamlees. Matteus hoofstuk 16. Lustie, sit net vir ons weer een ander slide op, ons kan net nou weer die foto wys. Nee, net die volgende, jy kan net nou teruggaan, dankie. Matteus 16. Vanaf vers 24, gaan net 4 versies lees. Matteus 16 vers 24. Toe sê Jesus vir sy disippels: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën. Hy moet sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil behou, sal dit verloor, maar as wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit terugkry. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Die seun van die mens gaan saam met sy engele kom. Hy sal bekleed wees met dieselfde heerlikheid as sy vader en sal elkeen volgens sy dade vergeld. Dit verseker ek julle, daar is party van die wat hier staan wat beslis nie sal sterwe voordat hulle die seun van die mens in sy koninkryk sien kom het nie." Net daai paar. Die wêreld skree op jou en sê leef, want dit gaan net oor jou verstandelike vermoëns en hoe jou liggaam lyk en is en opgepas word. Jesus sê, wat help dit? Jy is die slimste ou in die wêreld. Jy het die mooiste lyf in die wêreld, jy het die sterkste lyf, jy het die hoogste sport bereik in sport, of sports, maak nie saak wat jy in jou voorgaan nie. Wat help dit? Jy het bereik al daai goed, en jy verloor jou siel.
Scary. Handelinge 10 kan je gaan lees later vanavond. Vertel vir ons een story, die eerste paar verse van Paulus, wat in Efese reis. En dan kom hy by mense, gelovige staan daar. En dan vraag hy vir hierdie gelowiges, het julle al die Heilige Gees ontvang? Toe sê hulle, wie is die Heilige Gees? Ons nog nooit van hom gehoor nie. Toe vertel hulle hom, hulle ken het vir Johannes, en hulle is gedoop met Johannes se doop. Nou, Johannes se doop was net een bekeringsdoop. Dit was ouens wat gesê het, ja, ek los my ou stikkende lewe, en ek wil een nieuwe lewe lei. Toe besef Paulus, maar hierdie ouens is nog voor Christus. Hulle weet nog nie eers regtig wat gebeur het met Jesus Christus nie, en wat het met hom gebeur? Hy het gekom, die een wat beloof is, hy het geleef op aarde en gewys hoe lyk God se hart en sy liefde verduidelik, en toe kruisig hulle hom, en toe staan hy op, en hy leef, en hy vaar op hemel toe, en hy sê, die Heilige Gees gaan kom, om julle te leer. Hierdie ouens weet niks van die staf nie. En dan gebeur een paar goed, skielik gelyk. Terwyl Paulus nog vir hierdie ouens vertel, wat gebeur het, kom hulle tot bekering. Lê hulle die hande op, doop hulle, en hulle begin in tale praat, een klein pinksterfees, wat hulle beleef het. Bottom line van die story, is die oomblik toe hulle kinders van God word, en het snap en besef, toe is die Heilige Gees reeds in hulle lewens. Is jy kind van God? Claim jy dit? Dan beteken dit, die Heilige Gees in sy volle pakket, in sy volle wese, is binnen in jou. In fact, soos ek 'n treekie terug kan gee, jy kan nie vir die Here sê, neem my lewe, ek kom tot bekering, vergewe my sondes, of Here, ek maak my hartjie vir u oop, kom in asseblief, of wat die term jy ook al wil gebruik, jy kan dit nie doen, as jy nie reeds die Heilige Gees ontvang het nie, want Nicodemus gaan na Jesus toe en sê, hoe moet ek een kind van u word, en dan sê, jy moet weer gebore word, dan sê Nicodemus, hè? Hoe is dit moontlik? Dan sê hy, deur die Gees gebore word, nou ek weet nie, een van julle kan onthou nie, maar vraag julle mamas, toe jy gebore is, was jy totaal en al passief, jou ma het alles gedoen, en die dokter het gehelp, en pa het gesweet, maar jy, niks gedoen nie. En dis wat Jesus bedoel as hy sê, jy moet wedergebore word, Nicodemus. God doen alles. Hy gee jou die Gees van God, sodat jy die sonde in jou leven kan raak sien, sodat jy kan sê, Here, neem my leven, sodat jy kan sê, ek kom tot bekering, sodat jy kan verander. So die Heilige Gees is lank al reeds in jou. Die tweede ding van die Heilige Gees, wat jy moet weet, is die Heilige Gees is nie 'n krag nie, is 'n persoon. Hy is deel van die drie enige God, die Vader, Seun en die Heilige Gees, hy is een persoon. Nou help my gou 'n bietjie, hoe ontvang hy net die helfte van een persoon? Jy kan ons nie net die arm kry, en dan denk jy, okay, nou het ek hier jou leer ken, en dan gaan hy huis toe sonder sy arm, want jy het nou, nee, jy kry die volle persoon, en jy leer die volle persoon ken. Soos jy sê, ek is 'n kind van God, het hierdie storie wat in Handelinge gebeur het, ook met jou gebeur. God het in sy volheid, deur sy Gees, binnen in jou kom woon. Jeg, en ek dink ons mis dit. Dink nie, ons snap dit altyd nie. Hoekom? Want ek dink, ons word ook van so groot af geleer, om op jou eie krag staat te pak. Om dit self te doen. Jy moet hard leer, anders gaan jy dop. Ja, dit is so. Maar jy kan nie alles op jou eie krag doen nie. Kyk gou hierdie ding. Jy kan nie met hierdie volle engine in die engine kap sit en dan span jy vir jou donkie in nie, vir voor en toe en vir reverse. En dis wat ons baie keer doen met die Heilige Gees. Ons het hom, maar ons maak volledig staat op ons eie krag. As ons 'n stikkende verhouding het, self reg maak. In fact, ons gaan praat met al ons pelle oor hoe kan ons dit reg maak, maar ons gaan nie na God toe en sê, Here, help ons met hierdie stikkende verhouding nie. As ons sukkel met staf in die lewe oor watter rigtinge, watter keuses ons moet maak, dan gaan sien ons sielkundig is en ons gaan sien ons wat vir ons, amper sê ek voorspel, uit jou persoonlikheid wys, hierdie rigting moet jy swat en hierdie ding moet jy doen en die ding, en ons luister na die wêreld en sê watter een maak die meeste geld en ons gaan nie na God toe en sê Here, wat wil u hê? Gebruik ons die donkie en nie die engine nie. Pak alles self aan, want ons word geleer van kleins af, jy moet volwasse wees. En dis net die halwe waarheid. Want die Heilige Gees van God is binnen in jou. Die foto het nou geslip wat ek wou saamgebring het. Het jy al hulle sinkgat gesien? Scary.
hulle gaan slaap, jy kan maar aanskuif, hulle is die, ons gaan slaap en die volgende oggend jy opstaan en sy driveway weg, in een sinkgat ingeval. Het is baie keer hoe ons leef. Ons leven gaan goed en is wonderlijk. En skielik een ochtend as ons die voorjaar oopmaak, is hier een gat. Skielik los my kerel my, skielik dop ek al my vakke, skielik kry my pa kanker, skielik word iemand gehijack of vermoor, skielik gebeur die leven wat niet lekker is nie, en dan val ons in een gat en ons sê, Here, hoekom drop jy my? Here, waar is jy? Here, en dan wonder ek of dit nie ons levensstijl is wat ons so focus op hierdie tydelike 80 jaar wat voorlê en niks aan ons siele doen nie. Niks aan ons siele doen om ons voor te bereiden en ons te help deur die staf wat in die lewe gebeur en dan praat ek nie eers van die ewigheid wat moet kom nie. En dan tree ons so op en dit terwyl die Heilige Gees wat God self is in ons woon, in sy volheid. Ek dink, het is regtig tyd, en Pinkster kom sê dit elke jaar vir ons, om weer een bykie voorraadopname te maak, en sê, waar lê my prioriteit? En waaraan gee ek my aandacht, en my tyd, en my geld, en my alles? Aan hierdie besige chaos in hierdie wereld wat my inslurp? Of maak ek genoeg tyd, om by die Geest, by God te gaan sit, en om te leer ken, om om te beleef, om om toe te laat, om jou beet te kry, om om toe te laat om die goed in jou leven wat nie daar hoort nie uit te haal. Om om toe te laat om jou in een richting in te stuur van waar jy jou wil hê, hoe jy jou wil gebruik, hoe kom jy is in die pik, hoe kom jy bly in die kamer, in die gang, in die woonstelblok waar jy bly, wat rol moet jy daar speel? Ek dink is tyd om regtig die engine wat binnen in jou is te begin gebruik. Hey, boys en girls, hoor mooi, jou selfbeeld, jou identiteit, die manier hoe jy oor jouself dink en in die spieël na jouself kyk, jou vreugde in die lewe, jou manier van moeilike situasies hanteer, jou manier van maklike situasies hanteer en vreugde daar uitvind, jou totale lewe, begin en eindig by die manier hoe jy die Heilige Gees toelaat in jou lewe, of nie toelaat in jou lewe nie. So, al gaan jy huis toe en onthou net dit, is dit vir my genoeg. Die Heilige Gees bly in jou, in sy volheid. Hy het nie een second blessing of een handoplegging of enig iets nodig nie, hy is daar in jou. En die uitnodiging wat hy gee is, focus op my. Nie op hierdie goed wat net 80 jaar hou nie. Focus op my, want ek is die enigste ding in jou leven, saam met jou siel, wat die ewigheid hou. En dis die challenge van Pinkster, is om weer te besef, my prioriteit is nie reg nie. Ek moet focus op die Heilige Gees, en dit wat hy besig is om my leven te doen, sodat ek ewigheidswaarde in die hemel kan bou. In een leven kan bou, wat die ewigheid hou. Amen. Morgen praat Sandrie oor precies hoe werk die Heilige Gees in my, precies wat doen hy, precies wat is sy rol. Kom ons bid saam. Here, hierdie goed is vir ons moeilik, Here, want ons is so besig, ons is so besig met die wereld en met sy staf. Vergewe ons, Here, vergewe ons, laat ons vergeet dat daar een ewigheid wag. Here, Heilige Gees, ek wil bid, dat U 'n branding in elkeen van ons harte sal wakker maak. 'N dringendheid om by U uit te kom, om by U te gaan sit, om met U te praat, om by U te lees. 'N dringendheid, Here, om besig te raak in hierdie wereld met die staf wat 'n ewigheid hou. Maak 'n dringendheid in ons harte wakker, Here, vir die Heilige Gees en sy teenwoordigheid. Heilige Gees, ek wil pleit, dat U opnuut in elkeen van ons harte begin praat, begin beweeg, begin brand, dat is nie anders kan, as om te doen wat die vra nie. Kom dan Here en vul ons, dring ons, ek bid dit in Jesus' naam, en Jesus, U sê, vra,
En ik zal veel gee. Daarom vra ons. Amen. Kom ons staan en sluit ons af.